In volume 20 sowel as volume 21 van Petronel gesels, gaan ons kuier by Woordpalet. Woordpalet is die eerste boek uit die stel uit van Cordus Trust, wat saamgestel is uit briewe en gedigte en geskrifte van Martin Marais. En dit was toe saamgestel in 'n virtuele produksie in 2020, en spog met die talente van Karel Trigaard, Pietro Wessels, Fraser en Daniel Barry, Steffi Leroux, myself en nog baie ander interessante stemme, toonsettings, musiek. So wat as prachtige skilderwerke van Vader Klaarhout. Vader Klaarhout het Woordpalet beskryf as een soen vir elke leser. Kom kuier saam Vrydag om 12 hierdie week, wel in hierdie volume, sowel as die volgende volume van Petronel gesels, wanneer ons kuier oor Woordpalet. Ek sien jou daar.